My naam is Eleanor Wessels. Ek en my man Herman was die afgelope 2 jaar op die Lesotho uitreik gewees. En ons nooi julle graag om betrokke te raak by die Lesotho uitreik. Die uitreik behels gewoonlik dat ons gaan en betrokke is daar by die kinderbediening en om kerke te plant en die reeds gevestigde kerke in die villages, soos ons dit noem, te help bou. En ons praise and worship baie en groot benodighede van hulle is byvoorbeeld die Soto Bybels. En ons nooi julle, die wat sou belangstel om saam te gaan, om via Pita met ons te kommunikeer. En dit is 'n heerlike prettige uitreik om by betrokke te wees. Stop.